Goed, ons gaan aan by Matteus 6 vers 33 waar daar staan: "Maar soek julle eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie goed wat jy nu so smag en wat jy oor bekommerd is, is deel daarvan, is klaar uitgesorteer." Nou, daai soek in vers 33 is glad nie dieselfde Griekse woord as die een in vers 32 nie. Die een in vers 32 het gesê crave and demand. Dis soos 'n benoudheid, 'n negatief, 'n vrees. Vers 33 sê praise and worship. Met ander woorde, dankbaarheid. Aanvaar dit asof dit reeds so is. Is in 'n jubelende juig. Dis wat daai soek sê. 'n Heel ander as vers 32. So wat sê hy eintlik? As jy daar gaan sit, begin te juig en te jubel en te celebrate die koninkryk van God en sy geregtigheid. En weet jy, hoe meer jy jou daarmee besig hou en in dankbaarheid dit celebrate, dan sort die fisiese, die feite en die realiteite hulle self uit.